So, vanaand praat ons 'n bietjie oor intimacy, okay? En ons praat ook oor Josef se storie, maar ons gaan 'n bietjie ander skrif vat uit Josef se storie, okay? So, ek wil hê julle moet so lank oopmaak by Genesis 39, okay? Wie het nie 'n Bybel nie? Ek het 'n Bybel vir julle, lekker harde band. Wie sit nie na by iemand met 'n Bybel nie? Nee, daar agter sit iemand nie met 'n Bybel. Het julle ook 'n Bybel nie? Okay, ek sal hulle vir my foon vir julle gee. Het julle 'n Bybel? Geen selfies nie. Julle ken nie reël met my foon, geen selfies nie. Vertrou julle? Ja? Wie roep my? Ok, ja? Dat is van. Vers 39, nee, het is Genesis 39. Ons gaan groot. Yep. Nee, dit gaan wonderlik wees, vertrou my. Behalwe dat my Bybel nie op wil bly nie. 39. 1983, daar moet Afrikaanse een. Okay, is allemaal daar. Genesis 39. Ek dink ons moet die skrif waar ons preek, soos op Instagram uitstuur die middag, so dat julle al kan voorberei. Julle kan het boekmaak. Jy kan het ons nou doen. Net 39, ons gaan hom deurgooi. Vanaand gaan ons met wakker. Ek wil net sê, nee, julle is 'n klomp awesome mense. Weet julle dit? Ok, nou net gesê raak hoogmoedig, ek net gesê, julle is 'n klomp cool mense. Net die feit, dat ons redelik minder is vanaand, maar julle sing amper harder, as wanneer daar twee keer meer mense is hier binne. So well done vir julle, regtig. Well done. Ek het amper begin huil, maar toe onthou ek moet praat daarna en ek kan nie met rooi oë praat nie. 39, ons gaan hom deurvat, ok. So ek wil vir julle eers 'n interessante story vertel, want julle weet mos, Josef het 'n klomp drome uitgelê en hy het 'n paar visioene gekry van die Here af en daai tipe goed, nê? Ja, hy het. En so, ek sal nou 'n vers, dit is van vers 1 af, gaan ons gaan. 1983, het ons om. Ok, so, ek was 'n rukkie terug gevra, om by, ons het so worship team, julle weet ons, ek speel drommes so 'n bietjie en ek speel in die kerkband, hulle vra my toe om die een aand te gaan praat, waar ons 'n worship team ding by mekaar kom ding het, waar ons bietjie, en hulle vra my toe net om 'n bietjie te gesels, en ek soos, yes, ok, maar toe het ek nog nie begin praat voor mense, en goed, soos ek soos, ok, ek kan dit doen, ek is reg, dit is goed, dit is wat ek wil doen, ek kan oefen cool, en ek gaan bid so 'n bietjie, en ek gaan vra die Here, maar Here, wat moet ek sê, en goed soos dit, en die Here wys vir my, dat ek moet oor 3 spesifieke goed praat, daai aand, dis waar ek moet praat, ok? Hy wys vir my, dis nou als die deure droom, terwyl ek bid en goed, en die Here wys vir my, daar's 3 goed wat ek oor moet praat, en die tweede ding is, wat ek gaan moet weet vir die aand, is die liedjie wat ons op gaan worship, is How Great Is Our God, en die derde ding wat ek moet weet, is dat ek gaan op my hemp mors die aand. Hy het my als dit gewys, soos in 'n droom, so ek soos, soos 'n visie, dus ek soos, ok, dis baie random, skryf ek neer, dus ek soos, oh wel, dit is wat ek gesien, en dan moet ek het maar vertrou. En ek kom toe die aande aan, hoe interessant was dit nie, ek kom toe aan en ek weet hoe ek moet praat, so daai 3 goed en alles, en ons kom toe en ons kry kos en ons eet, die bord is ver weg van my af, maar nog steeds, kry ek het reg om op myself te mors, soos dat ek dit gesien het, ek mors baie min op myself, ek het op die tyd baie, hierdie tyd het ek baie min, ok, soos toe ek 'n babiekie was, anyways, flow joke, ok, baie flow joke, maar in elk geval, ek mors toe op my, en toe ek op my mors, toe is ek soos, het ek nie een droom oor gehad nie, is ek soos, oh my word, kan nie wees nie, toe is ek soos, nee, wat is wat die Here vir my gesê, toe is ek soos, ek het gemors op myself, ok, weird, en dis voordat ek moes praat, toe moes ek nog opstaan, toe moes ek nog praat met die steen op my, anyways, so, toe is ek soos, ok, dit is een ding, maar ek soos, ok, daar was 3 goed wat die Here vir my gesê, toe is ek soos, ok, die een ding is dalk, jy weet, daar is nie soos een coincidence, maar, so, en, julle ken seker van Nagel, en Nagel sê maar, yes, ons kan nie by jou aand soos vanaand wees en worship nie, ok? En as ek julle moes vraag, hoe baie worship songs is daar in die wereld? Ok, so wat denk julle is die kans dat hulle How Great Is Our God gedoen het? Dis die song wat ons geworship het op daai aand. Toe breek my brein. Toe ek soos, ok, dis 2-3 nou, ons is op 'n streekie, so gaan ons het volpunte maak. Ek soos, ok, ek gaan toe op en ek gaan doen toe die 3 goed en ek praat precies net oor die 3 goed wat die Here vir my gesê het ek oor moet praat in hierdie droom en die visioen ding. Praat dat toe en ek gaan sit toe. En gewoonlik, soos jy kry, is baie min, ok, dit is nou nie een skimp nie. Maar wanneer jy praat en goed, is dan nie baie soos, hey, jy het goed gedoen of well done. En dit is nie wel vir ek skimp nie, ek sê net. Maar dit gebeur nie. En soos ek gaan sit,
Ach, stop het jylle, stop het. So, wat toe gebeur het, ek praat toe klaar, en ek so super gespanne, bloedrooi in die gezicht, gesweet, oorals, en ek klaar gepraat, gaan sit ek, en die ou wat oor kan my sit, is soos, yes, jy het so goed gedoen, een mens kan sien, dis wat jy behoort om te wees, op stage. Toe sê ek soos, full streak, ja, 3 uit 3, al die 3 goed wat die Here vir my gewys het in die droom, het waar geword. Toe sê ek soos, wat is die kanse? En dis nou wat met Josef gebeur het, okay? Want Josef's story wil ek hê, want David half die story verlede week deurgegaan, maar ek het vir julle so 'n tabelletjie by mekaar geslaan. Okay, ek dink ek het baie goed gedoen, kan julle sien? Julle gaan sien, dit gaan baie mooi lyk, dit het my rukkie gevat, maar dit is vir julle enigiets hoor. So, stop het julle. Okay, so, ons het Josef het 2 drome gehad, kan julle dit onthou? Okay, so die 2 drome het gegaan, die heel eerste een was oor die gerwe, kan julle dit onthou, daai stukke strooi, en toe het al sy broers om sy stuk strooi gaan buig, sy broers was nie gelukkig daar oor die, kan julle dit onthou, okay, dis die eerste een, die tweede een het gegaan oor die sterre, kan julle onthou, sy ma, die son, die maan en die sterre het allemaal voor hom gebuig, vertel hy sy pa toe, en sy pa is nie regtig gelukkig met hom nie, maar nou is hy soos met ek en jou ma en al jou broers om jou voor jou buig, en dis 2 drome wat Josef gehad het, drome soos wat ek gehad het, toe sê ek soos, wat is die kans dat dit gaan gebeur, okay, so, maar ek gaan nie skiep tot die einde nie, okay, toe wat gebeur daarna, ons weet sy broers is toe nie te gelukkig met hom nie, okay, en hulle gooi hom toe in 'n put, dankie toch vir sy broer, ek dink was Aruben, wat liefdevol was toe in hom, en soos, okay, dalk moet ons hom nie dood maak nie, gooi hom toe in 'n put, en hulle verkoop hom toe, en hy gaan Egipte toe, okay, is julle nog by, 2 drome, broers nie baie van het gehou nie, hulle was jaloers, toe stuur hulle hom Egipte toe, hulle het hom verkoop aan Egipte, mense wat op pad is, en hulle koop hom toe, Potifar koop hom toe, okay, klink het nog bekend? Potifar het hom gekoop, is hulle nog by, het is belangrijk as julle die story verstaan, vir waar ons gaan praat vanavond, okay, Potifar koop hom toe. Toe gebeur daar iets wat ek noem intimacy drama. Okay, julle gaan nou verstaan, dit is eintlik 'n goeie pan, maar julle gaan nog hierdie pan in sien, ek het gisterand gelag vir myself. Okay. So, dis 'n intimacy drama gedeelte en dis 'n deel waarop ons gaan fokus ook vanaand. Okay, maar hierdie intimacy drama het veroorsaak dat hy tronk toe gaan. Okay? Sir, gaan hy tronk toe, okay? Gaan sit in die tronk, maar hy het soveel guns waar ons ook nou gaan praat. En hy let toe 2 mense se drome uit, die skinker en die bakker se drome, okay? Julle is julle nog by, okay? Sien julle nog hierdie julle? Hierdie storie gaan omtrent oor soos 5 na 7 hoofstukke lank, is hierdie wat hy opgesom het, okay? So hy let toe 2 drome uit, en hierdie 2 mense word toe vrygelaat, en hulle gaan werk toe weer vir die faro, en die faro droom toe weer drome, okay? Klink het nog bekend? Ek is nie seker nie. Ok, wel, maak die saakie, maar die faro toe 'n droom, en hulle sê maar, hulle ken iemand wat in die tronk is, wat hierdie droom uit kan lê. En ok, hy kom toe uit, hy lê toe hierdie droom voor vir hulle, vir die faro, en die faro is toe so geskok, dat hy vir hom mag en krag gee, oor sy hele koninkryk, net onder hom, ok? So daai is die story van Josef, ok? En die einde gaan ons ook 'n bietjie opfokus vanavond, want onthou nou, waarop ek wil hele moet focus is 3 gedeeltes, die 2 drome, ok, julle het hom nog, die intimacy drama, en die ontvang mag en krag, so sien julle, ek het so mooi in een lijntje gemaakt, sien julle nou hoe mooi ek gepraat van die grafiek, sien julle die mooie pijlkies en alles, sien julle, ok, ok, so, dis waar ons vanavond gaan begin, ons gaan vanavond praat oor die intimacy drama, wat gebeur het in Josef se lewe, want alhoewel hy deur al die moeilike goed gegaan het, imagine het jy moes deur daai hele probleemfase daar gegaan het, sou jy nog intimiteit met God kon gehad het? So weet julle wat intimiteit beteken, voordat ons in dit ingaan? Intimiteit, weet julle? Weet allemaal. Wie weet nie? Nie wat intimiteit sê. Kyk, intimacy, kyk, moet nou nie skrik nie, maar intimacy kan so erg gaan in termen van verhouding, soos in termen van, ek gaan nou weer die S-woord sê, ek het dit al gesê, kyk, seks, ok? Dit is so erg intimacy gaan. Wat? Nee man, seks. So, intimacy kan so ver gaan, dis wat intimacy beteken, maar wanneer jy intimacy met God het, is dit daai type band, dit is nie letterlik dit nie, dit is daai type band wat jy het met God. Ok, verstaan julle? So, dit is so intiem, en onthou die woord sê, dat wanneer 2 mense saam slaap, as hulle seks het, dan word hulle 1 in Christus. Ok, so as jy en God intimacy het, hulle intertwine, ja. So wat gebeur is, as jy en God intimacy het, is jylle 1
saam. Okay, verstaan jullie nou die concept waar intimacy gaan? Je mag. Ja, dis nie dit nie. Okay, dis nie dit nie. Maar dis hoe intimate jy met God moet wees. Dis hoe intimate jy saam met God kan wees, okay? Maar dis nou soos intens vlak, okay? So ek wil nou op die gedeelte fokus. Ek wil ons moet daar deur lees waar Josef, vanuit Josef gekoop is, tot die gedeelte waar hy in die tronk gegooi is, okay? En dis nou die intimacy drama. Julle gaan nou die pan verstaan. Dit kom nog. Ek sal vir julle sê wat dit is, okay? So ons gaan nou vanaf vers 2 lees. Okay. So dis nou net nadat hy verkoop was aan Potifar. Okay. So hoor gou hoe interessant is hierdie. Hy is nou net deur al die drama en hy word verkoop en hy word weer gekoop. En hoor wat gebeur. Vers 2. Die Here was by Josef en dit het baie goed gegaan met hom. Hy het in die huis van sy eienaar, die Egiptenaar, gebly. Toe Potifar, Josef se eienaar, sien dat die Here by Josef is en dat die Here alles wat Josef aanpak laat slaag, was Potifar hom goedgesind. Hy het Potifar se persoonlike slaaf geword en Potifar het hom aangestel oor sy hele huishouding en al sy besittings is onder Josef se sorg geplaas. Van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. Dit was oor Josef dat die Here dit gedoen het. Die seën van die Here het gerus op al Potifar se besittings, die in sy huis en die in die veld. Hy het alles aan Josef oorgelaat en hom aan niks gesteer nie. Hier is my was nog soos hy. Behalwe aan sy kos. So hy het alles vir Josef gegee, behalwe sy kos. Mag hy sy kos vat nie? Jy kom nie na by my kos nie. Dis baie interessant. Sien jy, die Bybel het ook 'n sin vir humor. So besef jy nou gou wat hier gebeur het, okay? So daar is die eerste gedeelte wat ons lees. Josef is nou net verkoop en hy is weer gekoop. Maar weet dat Josef se geloof, sy intimacy met God het nooit gedaal nie. En kyk wat het gebeur, okay? Het julle gesien wat gebeur het? Die Here het Josef eers geseën dat hy die ou wat hom as 'n hom gekoop het, as 'n slaaf gevat het, het hy hom sy persoonlike slaaf gemaak. Nou dis 'n upgrade soos nog nooit van iets tevore nie. Dis soos om uit die derde span uitgehaal te word en die eerste span se kaptein te word. Dis wat hierdie upgrade was. Want 'n persoonlike slaaf, 'n persoonlike slaaf is iemand wat nie fokus. 'n Persoonlike slaaf is iemand wat nie noodwendig rondgeshand word nie. As jy net 'n slaaf was, kan enigiemand vir jou sê gaan doen wat jy moet doen. Maar as jy 'n persoonlike slaaf is, soos vir iemand soos Potifar se rang, is dit redelik baie goed. En die feit dat Potifar hom die hoof van sy huis gemaak het, het gemaak dat Potifar se huis begin geseën word deur die Here. So wat ek vir jou wil sê is dat as jy met intimiteit met God leef, maak nie saak waar jy gaan nie, gaan daai plek geseend wees. Selfs by die skool, selfs by waar ook al jy is, sportveld, daai plek is geseend. So geseend dat Potifar hom nie meer net sy persoonlike slaaf maak nie, hy maak hom die hoof van al sy goed behalwe sy kos. Hy maak hom die hoof van alles wat hy het. Het jy al ooit iemand so baie vertrou dat jy hom hoof gemaak het van alles wat jy het? Jy het vir hom gesê, jy kan nie besluit te maak oor die goed wat ek het, behalwe jou kos. Ja, God, maar ek bedoel op aarde nou. So daai is die eerste ding waar hy geseën was. So besef dat Josef het met intimiteit met God geleef en dit het hom gebless, okay? Nou kom ek die tweede gedeelte. Josef was fris gebou en mooi. Na sy bevorderinge in sy eienaar se huis, is nou van vers 7, hè? Het diese vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom slaap by my. Dit was nie soos, kom ons maak ons oor toe en dis nie dit nie. Dit is baie meer intens, okay? Dis intimacy op die hoër graad, ja. Vers 8. Maar hy wou nie en hy het vir sy eienaar se vrou gesê, meneer steer hom aan niks van dat ek hier is nie. Wat hy besit, het hy onder my sorg geplaas. Daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Meneer het niks van my teruggehou nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. Hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. Sy het dag vir dag by Josef aangehou, maar hy het bly weier om by haar te gaan slaap.
Okay. Well done, Yosef. Okay, so. So besef gou hierso. Dis nou round 2. Round 1 was hy was nou net as 'n slaaf aangeneem. Maar God het hom nog steeds gebless omdat hy in intimiteit was met God, né? Hy het 'n goeie verhouding met God gehad. Nou kom die tweede probleem. Nou wil Potifar se vrou meer as vriende wees. Ja. En hy sy vra hom dag vir dag. So dis nie soos ek kom ek vra jou nou en weer oor 'n maandie. Sy het hom die hele tyd gesteer. Maar wat sê Josef? Hy sê ek sal mos teen God sondig. Hy gee nie om oor Potifar nie. Ja, hy respekteer Potifar want hy sê ook dat Potifar het alles oor hom gestel, so hy moet dit respekteer, maar hy sê nie ek moet nie teenoor Potifar sondig nie, ek moet teenoor God sondig. So weer eens, waar is sy intimiteit? By God. Kom ons kyk wat gebeur verder. Vanaf vers 11. Op 'n dag toe Josef in die huis ingaan om sy werk te doen, was daar niemand van die ander slawe in die huis nie. Toe gryp Potifar se vrou hom aan sy klere en sê, kom lê by my. Weer eens, nie daai tipe lê nie. Maar Josef het buitentoe gevlug. Terwyl sy, hierdie is 'n belangrike stuk, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou, in die Engelse vertaling sê, sy garment, okay, so dis soos sy baadjie, sy garment, okay. Toe sy sien dat hy buitentoe gevlug het, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou, roep sy die ander slawe van haar huis en sê vir hulle, okay, nou ek gaan nie daai verder lees nie, want sy sê dit toe vir die slawe en sy sê dit toe vir, vir Potifar ook. Sy sê basies net, dat hierdie man het gekom, hy het vir haar gesê dat hy saam met haar wil slaap en goed, en toe sê sy nee, en toe begin hy hom afsmeer op haar, en toe vergeet hy sy baadjie daar, en toe waai hy, en toe was dit, okay? So dis die leen wat sy vertel het. Okay, so alles is besig om teen Josef te draai op die oomblik, okay? En dis waar die pan inkom. Ek het julle gesê en sê, verstaan julle intimacy drama, intimacy, okay, so plesier. Okay, sorry julle, ek is weer, okay. Maar is 'n stuk wat ek wil hê julle op moet fokus nou, en dis iets waar ek op wou gepraat het vanaand. En dit gaan dalk 'n bietjie stoom veroorsaak en dalk 'n bietjie ongemaklikheid, okay, so berei jouself voor. Okay. Ek wil weer gou daai stuk lees, okay? Vanaf vers 12. Okay, vanaf vers 12. Toe gryp Potifar, weet jy wat, skies, kom ons gaan vir vers 11. Op 'n dag toe Josef in die huis ingaan om sy werk te doen, was daar niemand van die ander slawe in die huis nie. Toe gryp Potifar se vrou hom aan sy klere en sê, kom lê by my. Maar Josef het buitentoe gevlug, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou. So heel eerstens, Josef beweeg in 'n kamer in, waar Potifar se vrou is. Daar is niemand anders in die kamer nie. Potifar se vrou sê toe, kom lê by my. Daar was niemand in die kamer nie. So, die vraag wat ek jou wil vra is, wat doen jy wanneer niemand kyk nie? Watter besluit neem jy wanneer niemand kyk nie? Wanneer die ligte af is, watter besluit neem jy? Die ligte is nie eers om veronderstel om af te wees in die eerste plek nie. Ek wil net hê ons moet gou 'n bietjie ernstig gou praat oor iets wat nie baie oor gepraat word en ek dink dit moet meer oor gepraat word. Intimiteit met mekaar. Okay. Ek gaan nou nie kom vingers afkap of op tone trap nie. Ek wil net hê ons moet daaroor praat want daar word nie genoeg daaroor gepraat nie. Ons het te veel grys areas oor daai topic. Okay. So. Die heel eerste ding wat jy moet opmerk is die feit dat Josef het inbeweeg en daar was niemand daar nie. So hy kon gaan lê het saam met haar. En niemand sou daarvan geweet het nie. Maar tog weet Josef teen wie hy gaan sondig. Hy het 'n tyd 'n verhouding met God, hy het intimiteit met God en hy weet hy gaan teen God sondig. Die interessante gedeelte is waar sy hom probeer gryp en sy vat sy garment af. Nou in daai tyd as jy soos 'n kleed of 'n garment gedra het, dit was half wat dit het half jou rang amper aangewys. So dit het gewys wie jy was. Dit het jou, ek wil nie sê identiteit nie, maar dit het jou karakter ook gewys. Dit het gewys wie jy was. So byvoorbeeld onthou hulle Josef se pa het vir hom daai mooi baie klere ding gemaak. Dis omdat Josef se pa die meeste van hom gehou het. So dis hoekom hy vir hom baie klere gemaak het. So verstaan jy die konsep daar?
So dis nou waar ek by die woord weer uit wil kom wat ek nou moes gesê het, die S-woord, okay? So die vraag is, die vraag wat ek julle wil vra is, wat is te ver? Wat is te ver? Wanneer trek jy die lyn? Jy kan? Okay. So ek weet nou, julle het nou al baie gehoor. Okay, moenie seks hê voor troue nie. Ek weet julle het al baie gehoor. Dit is seker al deur julle breins gedrul, okay? Maar Tian. Okay, ja. Dit is tot eer van God as jy getroud is. Jy moet al nou los. Ja. Ja. So wanneer jy iets wil doen, moet jy dink, is dit tot eer van God. So ek gaan nie nou tone trap en sê, julle weet julle moet nie slaap saam met ander mense voordat jy getroud is. Julle weet het, en ek weet julle weet het. So ek gaan nie daar bly nie. Maar wat ek op wil fokus, is dit wat gebeur het hier, so want ek voel die Bybel is besig om vir ons iets baie besonders uit te lig, oor die feit dat sy garment, sy kleed afgehaal het. Want dis iets wat ek myself probeer onthou. Want dis moeilik. Dit is. As jy saam met 'n persoon alleen in 'n kamer is, en jy hou baie van mekaar, dis moeilik, ek was ook 'n tiener, dis flippend moeilik. Ek gaan nie jok veel nie, ek gaan nie sê, ach nee, dis 'n joke, dis makkelijk, sê net nee en stap weg. Dis nie so makkelijk nie, en ek weet het, en ek weet, julle gaan nie vir my jok en sê, ja, dis so makkelijk nie. Maar dis wat julle nou moet besef, is dat te ver, is wanneer jy self begin twyfel in dit wat jy doen. Te ver is wanneer jy dink, is ek veronderstel om hierdie nou te doen, maar ons hoef hier daarop in te gaan nie. Ek wil julle moet fokus op die gedeelte waar hy, waar sy kleed afgehaal het, en dit het sy karakter, sy identiteit gewys. Dis wat die Bybel sê, gebeur, wanneer jy voor troue seks het. Jou identiteit, jou karakter, jy word ontkleed. Jy los een stuk van jou achter by iemand anders. Dis wat dit sê. Maar Josef het buiten gevlug, terwyl sy stuk van sy kleren in haar hand bly draad. So jy los iets achter by 'n persoon. Jy los iets achter wanneer jy verder gaan, is wat jy weet jy moet verder gaan. Maar Josef was daarom wys genoeg, om daarom uit te tree, uit die spasie uit. So dis iets wat ek myself herinner. As dit julle help, wonderlik. Want dit het my gehelp. Besef dat wanneer jy te ver gaan, is jy besig om 'n stuk van jou baadjie, of jou stuk van jouself, baadjie, metafoor, te los by die persoon. Maar nou, Arnie, daar is goeie nies, ons kom nog daar, okay? So, verder, vers 13, ek wil net daar gestop en net oor gepraat het, ja? Ach, ek jammer. My password is... Ek weet nie hoe dit... Ja, ek is blessed. Ha? Ek sal ons kan aan praat oor. Dis ok, jy kan maar. Ok, hou my vinger op die screen. Ok, nee, die self in contract was goedkoper as my vorige een. Dis wonderlik, hier is so goed. 7. Tja, so vanaf vers 13 af, ok? Toe sy sien dat hy buiten toe gevlug het, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand bly hou, roep sy die ander slawe van haar huis en sê vir hulle, dis nou die gedeelte waar sy met hulle vir hulle jok. En dis 'n tweede ding wat kan gebeur as jy daai fout maak. Daar kan baie leuns versprei word. Net om in 'n donker kamer saam met iemand te sit, of net om te naby aan iemand te sit, kan klaar stories begin versprei, so het ek gehoor. Ek hoor dis hoe mense al begin gesels. So besef en wees altyd wakker oor dit wat jy doen, oor die besluite wat jy maak, saam met wie jy die besluite maak. Ok, al wat ek wou gesê het. Dan, vanaf vers 19. Toe Josef se eienaar, is almal daar, toe Josef se eienaar by sy vrou hoor, wat sy slaaf alles aan haar gedoen het, was hy kwaad, en het hy vir Josef gevat en in die tronk gegooi, waarin die mense was, wat deur die koning gevangene gehou is. Terwyl Josef daar in die tronk was, was die Here by hom, en hy het Josef sy troue liefde laat ondervind, sodat die tronkbewaarder hom goedgesind geword het. Hoor net hoe mal is hierdie. Hy het vir Josef in beheer geplaas van al die gevangenisse in die tronk, en van wat hulle moes doen. Josef was vir alles verantwoordelik.
En die tronkbewaarder het nie meer na iets omgesien nie. Alles was in Josef se hande, want die Here was by hom. Wat Josef ook al aangepak het, die Here het dit laat slaag. Hoe mal is dit nie? Dis mal. So, eerste probleem, okay? Wat was die heel eerste ding waarmee hy gesukkel het? Hy was net verkoop en Potifar het hom gekoop. Die tweede ding was, hy het in versoeking geval, alwel, hy het in 'n trial meer geval, kan jy het noem, saam met die Potifar se vrou, wat hy toe ook oorwin het. Toe word hy in die tronk gegooi. Jesus, kan het nog moeiliker raak? Maar wat gebeur? Imagine it, dat as jy tronk toe moes gaan, en jy begin die tronk beheer, hoe werk dit? Dat selfs die ou wat die tronk moet beheer, vir jou sê, jy kan die tronk nou beheer, maar jy is in die tronk, wat beheer moet word? Nee, want hy vertrou jou obviously, maar dis hoeveel guns Josef by God gehad het, omdat hy intimiteit met God gehad het. So ek probeer net veel uitwys, dat uit drie verskillende dele, uit een story, is daar drie plekke waar Josef sterk gestaan het in sy geloof, en sy intimiteit met God, en daar deurbraak gekom. Daar het elke keer deurbraak gekom. Nou kom ons by die goeie gedeelte, okay? Want hulle nou baie intens, nie lekker, okay, seks, al goed gepraat. Nou gaan ons na die goeie gedeelte, waar hy mag en krag gekry het, en dis in Genesis 41. Okay, vanaf vers 9. Ach, vanaf vers, sorry, 39. Genesis 41 vanaf 39. En dis nou waar die goeie nuus in kom, okay? 41 vers 39 tot 44. So wat nou tussen hierdie twee gedeeltes gebeur het terwyl hulle soek vir die skrif, is die volgende. Hy het nou net die skinker en die bakker se droom uitgelê, hy het nou net Farao se droom uitgelê, en die Farao is nou geskok, en dis nou wat die Farao vir Josef gee. Onthou hulle die twee drome wat Josef in die begin van die story gehad het? Onthou hulle dit? Okay, so dis nou waar die mooie gedeelte kom, okay? 41, almal na 39. Oké, okay, is julle reg, 39. Die Farao het daarop vir Josef gesê, God het jou dit alles bekend gemaak. Daaruit is het duidelik dat niemand soveel verstand en wysheid as jy het nie. Ek stel jou aan oor my paleis. My volk moet jou gehoorsaam, net ek sal meer mag hê as jy. Die Farao het verder nog vir Josef gesê, kyk, ek stel jou aan oor die hele Egipte. Toe haal die Farao sy seelring af en steek dit aan Josef se vinger. Nou hoor hierdie gedeelte. En hy sy stuk kleed wat hy verloor het. Die Farao het vir Josef linne klere laat aantrek en 'n goue ketting om sy nek gehang. En hom laat ry op die tweede beste wa van die Farao, obviously hy die beste een gehad. Daar is voor Josef uitgeroep, betoon hom eer. So is Josef oor die hele Egipte aangestel. Toe het die Farao vir Josef gesê, ek bly die Farao, maar sonder jou toestemming mag niemand in Egipte vinger verroer of 'n voet versit nie. Kan het nog beter word vir Josef? Hy kan Farao word, ja, okay, hy kan beter word, maar vir dit waar hy nou is en dit waar hy was, hy was in die tronk, nou is hy tweede in bevel oor die hele Egipte. Egypte, wie julle weet hoe groot Egypte is. En dit was die kleiner in daai tyd, dis nog steeds Egypte. So sy twee drome het waar geword. Want wat daarna gebeur is, sy broers en sy pa almal kom toe Egypte toe, want daar is hierdie lang hongersnood. En hulle kom toe nader, en hulle besef toe dat dit is eintlik hulle broer, wat tweede in bevel is oor die hele Egypte. En hulle het toe nie letterlik voor hom gebuig nie, maar dit is wat toe gebeur het, hy is toe in die middel, hy is toe as rang aangestel bo hulle. En dis nou wat ek wil hê julle gou moet na kyk, is dat in vers 9 sê hy, God het jou dit alles bekend gemaak. So alles wat hy gedoen het, het hy nie vir homself gevat nie, maar hy die eer vir God gegee, want hy het intimiteit met God gehad. Tweede ding, hy het verstand en wysheid gehad, en dis hoekom hy hom aangestel oor sy paleis. So waar kry jy verstand en wysheid? Met intimiteit met God. Tyd saam met God te spandeer. En hy sê toe vir hom, dat hy sy seelring vir hom gaan gee. Dit was 'n baie big deal in daai tyd. Dit was soos iets
van net, dit was sy seelring, dit was iets wat hy gehad, wat hy nou vir hom gee. So hy sê baas vir hom, jy is volgende. Ja, hy is bezig om te sê, jy is volgende. So hy gaan eventually vaardig word. En hy sê toe, en dis die mooie gedeelte wat ek wil hê, julle moet na moet kyk. Hy gee toe vir hom linnenklere. En hier is vir my baie interessant, oor dit wat ons nou gepraat het. Want wat ek voel dit ook sê is dat, as jy in die lok getrap het, van intimiteit met die ander persoon, het jy 'n tweede kans. Daar is linnenklere vir jou, om aan te trek. Want onthou, wanneer jy die besluit gemaak het, om dit, om seks te hê met iemand anders, of wat ook al te ver te gaan met iemand, of wat ook al het is, en jy los een stuk van jou achter, iemand anders trek jou garment vir jou uit, is daar een tweede kans waar jy weer bekleed kan word, met linnenklere. Maar waar is dit waar jy bekleed word, in linnenklere? Intimiteit met God. Want dan het gesê, God het alles aan jou bekend gemaakt. Van baie keer kom mense op hierdie plek, jy maak hierdie besluit, waar jy iets gedoen het, of jy te ver gegaan, en jy dink, ag, wat het ek nou gedoen? Dis nou die einde, nou gaan ek my volgende verhoudings, onthou, jy is besig, as jy in 'n verhouding is, jy is of besig om jou vrou of jou man te maak, of saam met hulle te groei, of jy is besig om iemand anders, 'n vrou of man, saam met hulle te groei. So hoe groei jy saam met die persoon? Want onthou wat julle twee saam doen, het 'n effek op julle verhouding daarna, of op selfs op julle verhouding. Maar daar is 'n tweede kans, en dis nou die goeie nuus wat ek by uitkom. Ja? Kyk hoe het werk is, onthou, die stuk gaan altyd by die persoon wees, want dit is een stuk van jou, wat jy daar by hulle los. Maar Jesus kom bekleed jou weer, heeltemal niet, en jy vind jou identiteit weer by hom, deur intimiteit met God. Ja? Ja. Ja. En dit is ook om, die volgende slide is, intimiteit maak identiteit wat jou karakter vorm. Sien hulle, ek is weer baie mooi, sien hulle. Intimiteit geef jou identiteit wat jou karakter vorm. Want as jy nog jou identiteit in Christus gevind het nie, hoe gaan jy jou karakter begin bou in Christus? Dit begin als by identiteit. As jy nie weet wie jy is nie, en jylle allemaal weet wie jylle is, jy moet het net meer sê vir jyself. Jy is een kind van God. As jy weet jy is een kind van God, weet jy hoe om jou karakter te bou. Vrugte van die gees. Niks kan in teestand kom nie. Ek het een paar foto's op my phone en nee, nou, ek is so gedink. As jy weet wie jy is, gaan jou karakter groei. En waar vind jy uit wie jy is? Intimiteit met God. Ek weet nie hoe baie ek het kan beklemtoon nie, want ek weet, ons allemaal is so besig en ons kry nie tyd nie. En ons, as ons Bybel lees, dan pas ons uit. As ons bid, dan word ons eers wakker die volgende oggend partykeer. Dit het al met my gebeur, yes, ek het sleg gevoel. Ek gaan daar die een keer, toe raak ek in die slaap op my bed. Toe word ek wakker, toe sien ek my Bybel. Yes, ek kan nie my gevoel beskryf nie, maar dit het gesak. Yes, he. En ek verstaan dit. Maar onthou ook, jy sal tyd maak wat belangrik is vir jou. Nee. As jou hokkie vir jou belangrik is, jy maak seker jy is by die oefeninge. As Fusion vir jou belangrik is, jy maak seker jy is by Fusion. En ons waardeer dit, en jy is awesome, soos wat ek gesê het. Want dit is lekker. Dit is lekker om saam met God tyd te spandeer. Dit is wat jy identiteit kry, en dit is wat jou karakter kry. Maar nou moet ons ook sien, dat in hierdie stories, daar drie stories, is daar drie goed wat gebeur. Daar was 'n trial gewees, 'n trial is soos 'n toetsloop, maar het intimiteit gehad, en wat het toe gebeur, hy het toe gegroei, nee? So hy het spiritual growth gehad, en dis die volgende wat ek vir jou hoor, spiritual maturity. Trials en intimacy geef jou spiritual maturity. So, ek weet dit is Engels, maar dit klink mooier. Trials is 'n toetsloopie, ek sê maar Afrikaans, jammer.
Trials is een toetsloopie. So trials en intimiteit geef je geestelijke maturity. Wat is het in Afrikaans? Volwassenheid. Dankie. Zo. Dat is die waarheid, julle. Want het sê in Jacobus, sê dit dat wanneer jy deur toetsloopies gaan, moet je gelukkig wees. Dit maak nie sin nie. So wanneer jy in een moeilike tijd gaan en getoets word, moet jy, dit sê letterlijk joy, sê jy moet joy hê. Dis wat Josef gehad het, hy het ook nie gespring nie, maar hy het joy gehad om dit te resist, want toe hy dit resist en hy het teen het gegaan, het al iets beter, was al iets beters. Want vanaf waar hy was, een ou wat in een put gegooi was, is hy nou tweede in bevel oor die hele Egypte. Dit is een groot sprong. So ek wil hê julle moet besef dat wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan, of wanneer jy deur 'n toetsloopie gaan, en jy is in intimiteit met God, gee dit jou 'n kans om verder te groei in jou geestelike lewe.